Welkom weer hier by ons Weskus Connect op Kruiskyk. Dit is wonderlik om saam met julle weer te wees. Ek het weer vir Pastor Gregory hier so. Laas het ons so lekker gesels dat ons besluit het nee, ons gaan hom weer terugbring om hierdie tema klaar te maak, veral omdat dit 'n jeugmaand is. Ons is in die tweede gedeelte van ons se tema. You lost me, why young Christians are leaving church and rethinking church. En ons het gepraat in die vorige episode van ons houding teenoor ons jong mense, hoe dit moet verander, veral van 'n ouer generasie af. Want ons het ook gekyk na die verlore seun en die houding wat die pa gehad het, hoe belangrik is daardie verhouding tussen generasies om mekaar te verstaan op die plek waar beide is. Want jy kan altyd die progressie verloor as ons fokus op wat die een reg doen en wat die ander verkeerd doen, of die een doen dit verkeerd en die ander een doen dit reg. Hoe bou ons 'n gesonde verhouding tussen jeug en groot mense binne die kerk, sodat daar 'n gesonde atmosfeer kan wees, waar die jong manne en die jong vroue ook voel, nee, dit is 'n plek waar geestelik kan groei, waardeer word, en 'n bydrae kan lewer tot die uitbreiding van die koninkryk van die Here. Wel, dankie weer vir die voorreg. Dit is werklik waar 'n voorreg. En die feit dat ek terugkom, bedoel nie dat ek al die antwoorde het nie. Maar wat ek kan sê is dit begin alles soos ons wel gesê het, ons moet die hart van die jong mens verstaan. En as ons kyk na Jesus Christus, then we realize that Jesus as a young man, he grew in wisdom, So true. in stature, in favor with God and man. Yes. En baie kere het ons die belange dat ons jong mense moet groei in die aspek van God. Maar daar's vele ander fasette wat hulle in moet groei. Soos ons kan sien van Jesus Christus se lewe homself. En ek dink om daai atmosfeer te skep, soos ons wel aangedui was, is dat ons moet verstaan that young people plays a critical role. Kyk, as ons kyk met COVID-19 was dit gesê dat oor 60 mag nie kerk toe nie. Oor 60 maar ek het absoluut niks teenoor die seniors nie, en ek respekteer hulle vir hulle ervaring en wat hulle doen in die koninkryk. Maar as ons sien dat 'n jong mens, it plays a critical role, and not just in terms of the church now, the church today, but so also for the future of the church. En wat baie belangrik is in alles wat ons doen, en soos ons met jong mense, die skrif praat van dat ons moet jong mense inskerp in die weë van die Here. En baie kere, ek dink dit is ook hoekom jong mense soms voel, nee, hierdie is nie vir my nie. Want baie kere skerp ons jong mense in ons probeer jong mense inskerp in reëls, regulasies en tradisie. Maar dis eintlik, die inskerping is eintlik in die weë van die Here. En soos die jong mens groei in die weë van die Here, sal ons eintlik die verandering sien. Want hulle sal dan groei met die vrugte van die Gees, karaktereienskappe sal verander, want ons glo dat soos ons met die Here wandel, verander ons, en ons bekom meer en meer soos hy begeer ons moet wees. Dan die ander aspek is ook that we actually need to see, firstly, we need to honor our young people. Great. Want daar is baie jong mense in ons bedieninge. Baie kere fokus ons op die negatief, waar is die jong mense? Nou die jong mens wat daar is, voel dan, ek is hier. So nou, ons moet eintlik, die jong mense wat daar is, moet ons eer. Ons moet hulle dank.
nie dat ons ophef, maar ons moet vir hulle laat verstaan, ons is dankbaar dat jy is hier en dat jy wys 'n belangstelling nie net in die dinge van die Here nie en in die Here. En in dit moet ons jong mense sien as participants in ministry. Wat ek bedoel by dit, ons moet eintlik sê, jong man, jong dogter, hier is 'n plek vir jou. Yes. In die bediening. Hier is 'n plek vir jou, kom met jou ervaring, want so jong as jong mense is, hulle het ervaring. Soos ek aangedui het, die new norm, baie van ons seniors, hulle weet nie hoe om online dinge te doen, die tegnologie, dit verander daagliks, soos ons nou praat, mag dinge verander en môre is dit iets niets, maar die jong mens gaan weet hoe om sekere dinge te doen. So ons moet regtig vir hulle sien as participants in ministry and not objects of ministry. Baie keer stel ons wil graag hê dat okay Gregory, jy moet daar wees. Gregory, jy moet dit doen. Gregory, so ons het 'n line-up van expectations en tasks. Die jong mens moet die stoele pak. Die jong mens moet dit doen. Die jong mens, but when en ja, ons verstaan dat alles dit is deel van serving en is deel van ministry. Maar hoekom skep ons die divide? Ja. Dat die jong mens moet stoele pak, maar die jong mens kan nooit die public aspect van dinge doen. Yes. Die jong mens moet behind the scenes doen. Wanneer kom ons by daai punt waar soms die roles 'n bietjie reverse? En nie net die roles reverse vir die onthaal van dat ons jong mense nou moet showcase nie en die jong mense 'n platform skep nie, maar ons moet eintlik jong mense eintlik instoot in hulle purpose. We must actually push young people into what we believe God has called upon their lives. So deel van die verandering en deel van om mense bymekaar te bring in die twee generasies is dat ons moet dalk ons siening van jong mense binne die kerk drasties verander. Ja. En ek dink ook pastoor, nog 'n aspek is hoeveel van ons kerke, as ek dit so mag stel, het eintlik van ons jong mense deel van ons leierskappe. En baie keer word daar gesê, ja, daar's 'n jeugbediening, so gaan ervaar daar, groei daar, ontwikkel daar, maar as dit kom by om die tafel sit en waar daar besluite geneem moet word, hoeveel keer het ons dit dat ons jong mense is eintlik betrokke in besluite wat geneem word. Baie kere het ons daar word besluite geneem vir ons jong mense, dan is ons jong mense nie eens betrokke in daardie besluite nie. So ek dink dis ook nog 'n aspek dat ons kry ons jong mense deel van die besluitneming. Laat ons hulle kom sit, gesels, hoor van hulle. Laat ons om die tafel sit saam met hulle. Laat daar 'n bietjie insaai kan wees. Want daar's baie kere soos ek sê, daar word gesê, nee, die jong mens, en daar word gesien, nee, hy's 'n kind, hy is 'n maar daar is groot potensiaal. So sien ons die jong mens vir die potensiaal wat ons, of sien ons deur die oë van Christus, of sien ons dit net 'n tydelike nou, wat jong mens ons kan nie gebruik. Nou môre as die jong mens nou voel, nee, ek het genoeg gehet, dan dan soek ons nou net 'n ander jong mens, maar ons doen nie wat die Vader gedoen het. Ons wag nie, ons omhels nie, kyk, as ons kyk na Jesus Christus, hy het die 99 gelos en hy het gegaan agter die een. So hoeveel van ons het eintlik daai hart, daai Vader se hart vir jong mense? So ek dink van geliefde kykers, deels van ons om hierdie paradigm te verander is om anders na ons jong mense te kyk. En wanneer ons hoor die generasiekreet kom uit, don't perceive us as young people just as participants. Yes. But perceive us as partners. Yes.
partners in building the kingdom of There God. we go, You yes, know? yes. En ek dink dit is wat ek hoor kom uit die generasie uit. Ons wil nie net Sondag met ons maans en ons paans by die kerk opdag nie. Ja. Ons wil vennote wees in die koninkryk Ja. bou. Ja. Ons wil ons ervaring deel met die mense wat in die kerk is. Ons wil saam bou Ja. aan dit wat besig is om hier in die gemeente te gebeur. Want ek dink en met baie respek ons confine die jong mense tot 'n Vrydag aan Ja. se diens. Ja. You know, but they are still the same people that is leading worship somewhere on a Sunday morning. They are the instrumentalists in church churches. in many cases. So we need to make that paradigm shift, saying, look, let them not only be participants, you know, on a Sunday morning. Let's reconsider their value as being partners, building the kingdom of God, even in this generation that we are in. Greg, ons praat ook van 'n baie groot aspek wat ons jong mense raak, en dit is seksualiteit. You know? En die kerk in grootendeels, en nou sit ek in die posisie as 'n pastoor, en ek wil ook nie te veel krities wees oor, want die kerk het 'n standaard, en die kerk het 'n riglyn. Want jong mense word so gebombardeer met hulle eie seksuele identiteit. Hulle word so gebombardeer met seksuele ervaring. How do we assist young people as the church? Because ons probeer, ons preek, ek is nou al baie lank in die kerk, en ek het nog nie 'n pastoor gehoor preek op 'n Sondag oor seks in die kerk nie. Net as hy praat van jy moet dit nie doen nie. But how are we teaching our young people to do that biblically, scripturally? You know, dat hulle ook nie net dit daar in die donker moet ervaar en experience, but in a biblical way, how do we address the sexuality of our young people? Want onthou, dit is ook op hierdie tydstip van hulle lewe wat hulle nou bewus raak van veranderinge in hulle liggame. En you know, daar's die seksuele identiteit wat nou besig is om te ontwikkel. How do we assist young people with that? Pastor, ek dink ons moet begin, soos ons gesê het, en ons verstaan nou, ons moet verhouding bou met ons jong mense. Want hulle gaan deur baie dinge. Nou, as hulle nie by die kerk en met leiers en met individuele in die kerk kan praat nie, met wie gaan hulle praat? So dan, soos ons aangelei het, die drug lord, die bende, hulle gaan luister en hulle gaan hulle inrokkel vir hulle kultuur en hulle doene en einde. Maar wat baie belangrik is in hierdie, en ek besef dat ek sê baie belangrik, want hier is 'n baie belangrike tema. Maar ons moet eintlik as kerke moet ons eintlik uitreik na ons ouers. Want ja, die jong mense is te kampe met klomp dinge, maar as ek wonder, weet ons ouers eintlik hoe om hierdie gesprekke te hê met ons kinders? Weet ons ouers, want baie van ons ouers, hulle they are rearing their children in the way that their parents might have reared them, and times have changed. So nou die kerk het 'n groot verantwoordelikheid om eintlik ons ouers te ondersteun. Ons ouers te help in we need to support the faith formation in parents. Because and even provide support groups and resources to family that has struggles with rearing their children. Dan aan die jong mens, ek dink we must be real with our young people. Want as ons nou praat van seksualiteit en seks, dan baie keer word daar gepraat van 'n ouer geslag. Nee, jy moet dit nie doen nie. Maar as 'n ouer geslag was jy ook jonk op 'n tyd. En jy het ook deur sekere dinge gegaan, en ek sê nie dit is so nie, maar baie keer is dit ook dat jy het ook dalk jou vinger gebrand. So let us be real and transparent with our young people. When I say
or encourage you, don't do this, don't venture into that. You say don't do it because I went through it and this is what happened to me. So ons gee nie jong mense die volle waarheid en ons is nie opreg ten volle nie. Ons sê don't do it. Because dan as hulle vra hoekom, now because the Bible says so. Don't do this because it's a sin. Do you want to go to heaven or to hell? Jesus says don't do that. God says so as amper soos ons stel dit voor aan ons jong mense, dis 'n lys van reëls en regulasies. Maar let's be real. Let's be honest. Let's be transparent. And from a parent's perspective, let's be real and say, well, I've experienced relationships. I've gone through heartaches because of my choices. Maar moenie laat 'n jong mens voel dat wanneer my ma en pa, they've got it all together. Want ek sien nooit of ek hoor nooit. Maar as 'n ouer was u ook dalk, of u was ook 'n jong mens en het sekere dinge ervaar. So let us be real. And most of all, let's provide our young people with that safe place. Want as hulle, if they failed, or if they've went a journey where they shouldn't have gone, when they return, do we judge them? Do we look at them that, oh, you that failure, you that person that did this, that and the other? En ons moet ook baie waaksaam wees wat ons praat met ons tong. Volgens ons jong mense, praat ons lewe. Of praat ons eintlik wat die wêreld ook praat. Volgens ons jong mense. En ek dink ook as dit kom by die seksualiteit en die identiteit, seksuele identiteit van ons jong mense, is dit baie belangrik om vir hulle ook die nodige hulpmiddels te gee. You know, want dit is een ding om te sê moet dit nie doen nie. Maar as jy blootgestel is in 'n kultuur waar dit gepropageer word as 'n regte lewenstyl, as 'n moedlewenstyl, as iets wat jy as ware uitvoel as jy dit nie doen nie. Dink ek dat ons as kerk moet ook die jong mense die regte hulpbronne gee, sodat wanneer hulle gekonfronteer word met hierdie kritiese besluitneming in hulle lewens, dan het hulle 'n basis waarvan hulle daardie besluit kan neem. En ek meen, ons kyk, veral as ons praat in seksualiteit, ons kyk na die gesondheidsrisiko's wat daaraan verbonde is. Ons kyk ook na die emosionele verbintenisse wat oor jare gaan. You know, dingetjies soos soul ties, wat hy jong man op daai oomblik van sy lewe nie verstaan nie. Maar as ons dit nie vir hom gaan leer op 'n baie vroeë ouderdom nie, dan gaan hy of hy gaan net dink, maar die rede hoekom, daar is nie 'n geloofwaardige rede wat ons vir die jong mense sê, deur te sê, luister, as gevolg van 1, 2 en 3, dit is hoekom abstinence eintlik gepropageer word, nie omdat God kwaad is vir jou nie, nie omdat God nie wil jy moet participate nie. Hy het 'n huwelik daar gestel waarin dit kan gebeur, maar dit is eintlik die onderliggende redes. Jy deel jou liggaam met meer as een persoon. Daar is sielebande wat gesluit word. Oor die algemeen kom jy op die ouderdom van 30, dan het jy al jou liggaam met so baie mense gedeel. En dit, nou ons verstaan nie dit nie. Ons leer dit, ons kommunikeer dit, want ons was dit nie geleer nie. So daai gaping bly daar. En ons jong mense val in daardie selfde trap. Hulle val in daardie selfde lewenstyl en op die ouderdom van 35, 30, dan besef hulle, nou, as ek maar net geluister het, of gedoen het. As ek maar net gedoen het. And we're losing a generation just because we don't inform them properly. Ons is so lief om te quoteer en te sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En ek moet dan die kyker vra, how young people getting lost because of the lack of knowledge. So we need to impart into their lives the correct knowledge so that they can make correct decisions. Iemand het eendag gesê, if you choose right, you live right, you will end up right. En ek dink as ons informasie het om die regte keuses te maak, sal dit vir ons jong mense, want onthou, wat gebeur op skool?
They are being fed with information. Yes. Né? Wat gebeur in die vriendekring? Ja. Hulle word gevoed met informasie. Op elke platform wat hulle kom, word hulle gevoed met informasie. You know, en informasie wat hulle mee kan relate. Nou kom hulle miskien in 'n omgewing waar hulle gesê word, moenie die ding doen nie. Moenie dwelms gebruik nie, moenie dit maak nie. Maar almal rondom hulle, almal in hulle vriendekring doen dit en hulle sien nie iets verkeerd daarmee nie. So die oomblik ons kan daai gaping begin te kleiner maak en te sê, listen, let's impart knowledge into our young people, man, so that they can make informed decisions that is En ek dink relevant. pastoor, wat ook belangrik is that we cultivate a competence in youth. Yes. So much so that we empower them and we entrust them with the knowledge. But it's in knowledge, but it becomes practical. Yes. Many a times we want to throw book knowledge to our young people, but from the practical aspect, we don't make it known and we don't make it plain to them that they are actually able to understand. En as ons kyk, as ons nou by Bybelskool kyk, then there's a subject which is apologetics. Many a times we don't empower our youth to defend their faith. So as gevolg van die feit dat hulle nie weet hoe om te staan vir die regte ding nie, dan val hulle if we don't stand for anything, we'll fall for anything. Or fall for everything. So ons moet eintlik, we must cultivate that within our young people, that they have that competence to defend their faith. And even as the Church of God, we must entrust that to our young people. Ons moenie kyk, nee, nou wonder ons, Gregory gaan nou uit, al die dinge kan gebeur, Gregory gaan val. Nee, we have imparted, we've empowered, and now we believe and we trust that young person to walk in the ways of God. Ja, Greg, dit ons kan regtig waar baie gesels oor hierdie tema, né? En ek dink dit is so belangrik dat ons moet ons persepsies van jong mense begin te verander. Ja. Ons moet 'n omgewing skep waarin hulle kan groei en ook ons opinies so nou en dan 'n bietjie kan uitdaag. Ja. Want ek dink nou net terwyl ons hier sit te gesels, kom die gedagte by my dat die rede hoekom ons jong mense eintlik in die predikament is as gevolg van die ouer generasie. Yes. Hulle is maar net die spieël waar ons kyk. Ja. En ons het nie nodig om mekaar te blameer nie. Ons moet kom by die punt wat ons hande vat en sê, we want to partner with our young people. Yes. You know, in building a holistic society. Yes. Ons wil vennootskappe met ons jong mense aansluit, want hulle is ook waardevol. Ja. Hulle het ook 'n bydrae om te lewer. Hulle het ook ervaring wat hulle kan deel waarin die koninkryk van Christus natuurlik uitgebrei kan word. So ek wil hê jy moet net 'n gebed doen. Just do a prayer in conclusion and pray for our young people, pray for our church leaders that we will come to that understanding that they are valuable asset within the house of God and in the kingdom of God. And we need to utilize that asset to the maximum, Greg. So bid for ons. Yeah. Our loving Lord God and Father, we thank you today. Lord God and Father, we realize that you've called us to the kingdom. You've called young people. You've called the older generation. You've called us to the kingdom of God for a time such as this. And I just want to pray and ask, Lord God, that you will provide our churches, provide our young people, Lord God, with firstly with a desire to serve you, to have a heart after the things of God. And I pray, Lord God and Father, that to our churches, that we will be open to receive our youth when they come, Lord, because really our times, Lord God, are so much different, but you are the only constant, and you declare that you build your church, and we need the wisdom of the older generation. We need the experience of the older generation, even as the youth, that we may grow holistically as a church, because you
you declare, Lord God, our Father, that the gates of hell will not prevail Yes. against the church. So we pray, Lord God, our Father, that you will grace us with everything that we need in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord God, that the church will rise up, Lord God. It's a new dawn for the church. The church will rise up as a glorious church. In Jesus' name we pray, Lord God our Father. We thank you that it will be a place where young people will flourish. We see, Lord God our Father, that change is coming. We see, Lord God, that it's a new dawn for our church, Lord God. In Jesus' mighty name, we thank you, Lord God, and we give you all the glory. We give you all the honor in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Dit was nou 'n baie lekker gesprek saam met jou, Gregory. Ja, baie dankie vir die voorreg weer, pastoor. Wonderlik, wonderlik. En aan al ons kykers, soos ons altyd sê, by die afsluit van die program, kinders van die Here, kom ons praat van die Here. Amen. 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 Hy het my op my naam geroep. Ek is verlos deur sy kosbare bloed. Genade het verskyn, genade, ja, dit skyn al sy pyn. Hy het my op my naam geroep. Ek is verlos deur sy kosbare bloed. Genade het verskyn, genade, ja, dit skyn na al sy pyn, na al sy pyn. My siel sê ja, sonder twyfel en baie vraag. Wat my las het hy gedra, daar op Golgotha. My siel sê ja, my siel sê ja, sonder twyfel en baie vraag. Want my las het hy gedra, daar op Golgotha. My siel sê ja, vir sy liefde, sy vrede. My siel sê ja, vir die ewige lewe, vir sy liefde, sy vrede. My siel sê ja, vir die ewige lewe, vir sy liefde, sy vrede. My siel sê ja, vir die ewige lewe, vir sy liefde, sy vrede. My siel sê ja, vir die ewige lewe. My siel sê ja, ja, ja.